Alles is beperk behalwe. Ons gaan so dikwels aan asof ons vir ewig sal lewe en ons sal uiteraard vir ewig lewe na ons dood, maar ons bedoel nou op die aarde. En asof ons vermoëns hier op aarde onbeperk is, totdat ons seer kry. Of besef jy kan nie al die boeke lees wat jy wil nie, nie al die vaardighede aanleer wat jy graag wil bemeester nie, nie al die tyd saam met die mense wat jy liefhet deurbring nie. Selfs ons lewensjare het uiteraard 'n grens. Onlangs het dit my onkant gevang toe iemand sê, gestel jy hou net een keer 'n jaar vakansie en sê nou maar jy is 55, dan beteken dit na ouderdom 70 toe het jy net 15 vakansies oor. Jy kan self jou eie sommetjies so maak. Byvoorbeeld Leo Belziel en sy mede-navorsers sê in hulle statistiese oorsig van menslike lewensduur dat daar wel 'n bogrens is aan die mens se leeftyd. Al bly die presiese punt onseker en al toon party berekeninge dat dit ver bo die hoogste lewensjare gaan raak as wat dit tans bereik. So selfs met al ons mediese vooruitgang bly die mens op aarde 'n beperkte skepsel wie se dae getel is. Nou hierdie beperktheid is nie 'n vloek nie. Dis hoe God ons gemaak het. Die psalmdigter het dit al lankal geweet en geskryf toe hy gebid het dat die Heer hom sal leer dat hy sy dae so reg sal tel dat wysheid daaruit sal groei. Ons lees in Psalm 90 vers 12: Leer ons ons dae so gebruik dat ons wysheid bekom. Ons eindigheid moet ons dus nie moedeloos maak nie, dit moet ons wys maak. Dit leer ons elke oomblik, elke mens, elke geleentheid het waarde en moet met waarde hanteer word, want niks is onbeperk beskikbaar nie. Nou gelukkig is daar een ding wat nooit opraak nie. Dis God se genade. Al word ons tyd, ons kennis, ons krag of ons jare minder, bly God se genade altyd groter. En sy genade is nie gerantsoeneer nie. Dis nie afhanklik van ons prestasies nie. Dit raak nooit op nie. Want God self is onbeperk. Sy genade is dus genoeg vir jou, vir elke dag, vir elke situasie. So gaan vandag binne met die dankbare verwondering oor God se genade wat nooit opraak nie en wat altyd genoeg is. Dis nie beperk nie. Leef geïnspireerd.